Daar's ouens wat sê moet nooit op skuld koop nie. Daar's baie mense daar buite wat glo skuld is sleg, maar wanneer is dit beter om iets te finansier en wanneer is dit beter om iets kontant te koop? Ons is in baie onsekere tye. Insetkoste wat verskriklik hoog is, graanpryse wat baie swak is. Ons weet nie wat oor 'n maand of oor 2 maande gaan gebeur nie. Vir my is dit nou belangrik om, jy weet, finansier liewerste die ding, vat 'n kleiner deposito. As my boerdery tot stilstand kom, die dieselpryse gaan op of die insetkoste is hoog of ek kan nie nou my graan verkoop nie want die graanpryse is te swak. Jy weet, dan weet jy ten minste, okay, wel, ek het kontantvloei, laat my boerdery kan aangaan. Wins is nie dieselfde as kontantvloei nie. Wins is jou inkomste na jou uitgawes afgetrek is. Kontantvloei is fisies die geld wat in en uitgaan. En die probleem is, die geld wat uitgaan is nie noodwendig op dieselfde dag as wat jy wins verdien nie. 'n Boer kan 'n uitstekende oes gehad het, maar sy kunsmis is al 6 maande terugbetaal. Sy trekkerpaaiemente is jaarliks en sy graanverkope is eers in Mei. Volgens papier maak hy 'n wins, maar in Februarie sit hy met 'n kontantvloeiprobleem. En hy moet diesel betaal. Korrek.